Nou met die winter wat kom en mense wat verkoue kry en die verkoue gaan bors en jy bly kry bronchitis en jy bly sukkel met die slaim of met asma, is jou wille als in jou wynryk die beste dopa wat jy kan gebruik. Jy sit 'n bietjie niesout by en dan kook jy 'n stroop. Dan vat jy nou 4 takkies wille als en 1 takkie wynryk. En die 1 takkie wynryk is baie belangrik dat 'n mens net so 'n takkie vat by die 4 takkies wille als, want as jy te veel van hom gebruik, is hy giftig. En dan sit jy jou liter water in. Gebruik liewer organiese suiker, want suiker wat gekook word is nie altyd so gesond nie. Dan sit jy jou koppie suiker, liter water en die niesout in die kastrol. Nou sit jy hom op die stoof en hy begin saggies kook en as hy net kook so vir 2 minute, dan sit jy jou wille als in jou wynryk by. En jy kook hom so vir 30 na 35, 40 minute, tot jy, mense wat nou konfyt kook sal weet, jy wanneer sit jou 2 vingers in mekaar af. Of die oom skep altyd 'n bietjie met 'n teelepeltjie uit en druk hom so, dan voel jy, hier sy nou 'n stroop. En van hom moet jy nie so baie gebruik nie, jy moet so 'n kelkie van hom gebruik, 3 keer 'n dag. Dan gebruik jy jou liter op, jy wag jou gewone 4 dae en dan gaan jy terug na jou liter toe. En wille als sy Engelse naam is mos wormwood. So as jy wil sukkel met parasiete, dan vat jy so 1 takkie wat jy op 'n koppie kookwater trek. Of as jy 'n geweldige hoë koors het, hy breek ook die koors. So hy het verskillende werke as hy alleen werk, maar saam met die wynryk is hy uit en uit jou dopa vir die winter. Om jou gesond te hou die hele winter. Dat 'n mens nie eers wag tot jy bronchitis kry nie, dat mens want baie krye kan 'n mens voorkomend gebruik. Soos jy nou hier teen Maart, April, wat die herfs nou so begin nes maak hier, dan begin jy hierdie stroop drink. En jy sal voel, jy gaan ver beter voel, borsgewys, met die slaim waarmee jy sukkel, hierdie winter, as wat jy gevoel het sonder jou wille als in wynryk. Aan die wynryk is so, jy kan hom vat vir 'n lig kry. Gooi kookwater op hom, koppie, en so 'n paar blaadjies. Sit hom in jou venster, laat hy koud word, môreoggend voor jy iets anders doen, vat jy 'n dop van dit. Hy vat ook daai. Hy gee jou lig. Ja. Jou hele liggaam voel jy as jy hom klaar gedrink het. Jy voel so vrede. En daarvan af, jy kry nooit verkoue nie. Jy weet nie hoe is verkoue nie. Jy hoor die mense hoes, laat hulle op hulle kniekoppe loop. Dan hoes jy is alright, jy gaan net aan. En die wynryk kan ook, as 'n kind koors het, dan kan jy die wynryk vat, om so bietjie stamp sommer met 'n koekroller of 'n ding, en dit maak dit vas om die polse. En dan draai jy hom vas met 'n lappie, dan breek hy ook die koors. Of jy kan hom sommer op jou naal ook sit. Ja. Sommer lappie net so om en sit net daar so op. As alles is oor. En as my so mooi as die oom praat van die ligkrye. As jy die wynryk soggens drink, eerste ding, met eerste lig drink jy hom. Jy voel sommer na mens toe.